Goeiemôre. Sjoe, dis om heerlik om so baie gesiggies te sien. Ek sê gesiggies, want julle weet mos nou. So, maar dis lekker om julle te sien. Ek wil net begin deur te sê baie, baie welkom aan die 23 baie spesiale mense. Hulle is ons natuurlik die mense wat hier voor gaan kom sit, ons belydenisafleggers. Dis heerlik om vir julle hier te hê vanoggend en dis ook baie lekker om julle familie en julle vriende hier te hê. Dis heerlik om so 'n spesiale oomblik in julle lewe met julle te kan deel, ook as julle geloofsfamilie. So ek is baie dankbaar dat ons vandag 250 mag wees, dat ons nie dit hoef te gestop het by 100 en dat het net die mense wat belydenis aflê en hulle families kon wees, maar dat ons allemaal kan bywees en dit kan sien. En kan sien hoe die mense kies om die Here te volg. So dit, ons sien baie uit na later in die diens wat dit gaan gebeur. Ek wil ook somme nou al sê, ons gaan nagmaal gebruik as jy dalk nie tekens gekry het nie. Die tekens staan daarvoor. Dit gaan dalk moeilik wees om later as ons die nagmaal gebruik. So as jy wil gaan haal, jy is welkom om het nou te doen. Niemand gaan snaaks dink nie. Ons het dit is ons nou 'n heel ander manier wat ons het in elk geval nou moet doen. So asseblief maak seker dat jy wyn en brood of sap en brood by jou het. Dan vir die gaste wat hier is, ons neem ook die offergawes en kollekte op nie. Daar's mandjies by die deure. Ek sien mense dit reeds gebruik. Daar's actually 4 mandjies vandag. Dis aan beide kante soos jy uitstap. 1 is vir offergawes en 1 is vir deurkollekte. En julle kan sien in die welweek sal julle kan sien waarvoor die deurkollekte gaan. En dis vandag vir Stellemploy. Hulle doen ongelooflike werk. Ons is al baie lank vennote met hulle in ons barmhartigheidsbediening. So dis ook 'n baie goeie saak om voor te gee. So dit is 2 van die mandjies is deuroffers vir Stellemploy en 2 van die mandjies is gewone dankoffers. Dan wil ek sommer ook net noem, meeste van die dinge kan julle sien in die welweek, maar ek wil net graag geluk sê aan allemaal wat verjaar vandag in ons gemeente. Dis Esther Groenewald, Wilmien Hensen, Jandrey Liebenberg en Elinay Kloete. So baie, baie geluk aan hulle. As julle dalk enige van hulle ken, stuur sommer hulle boodskapie na die diens of geef hulle oproep en laat hulle weet dat julle aan hulle dink vandag. Goed, ons gaan vanoggend begin deur net thuis te kom in die Here se teenwoordigheid. So ek gaan vra dat jy jou oë toemaak as jy gemaklik is om dit te doen. Sit lekker gemaklik, begin dalk so bietjie dieper asemhaal en dan gaan ek vra dat jy na die woorde van die volgende psalm luister en net voel wat doen dit aan jou binneste. Juig tot eer van God, almal op aarde. Besing die eer van sy naam, betoon eer met een loflied aan hom. Sê vir God, hoe ontzagwekkend is u dade. Vanweer die grootheid van u krag, veins u vyande onderdanigheid aan u. Almal op aarde, buig voor u in aanbidding. Hulle besing u. Hulle besing u naam. Kom ons bly net so sit en dan sing ons Jesus ons eer u.
gemeente, hierdie opgestane Heer is die een wat ons groet vanochtend. En het is sy Gees wat in en deur ons leef en getuig elke dag van God se liefde. Amen. Ek gaan vra dat ons nou staan en twee lofliedere saam sing. Vandag is die derde Sondag
van paastijd. En hierdie sondag het ook traditioneel die naam van Jubelsondag, so ek moet sê, dit was nou nogal ongelooflik om julle stemme te hoor, selfs so deur die maskers en net saam die Here te loof op hierdie Jubelsondag. Die tekst wat ons saam gaan lees vanoggend is Lukas 24. Ek gaan dit lees uit die 2020 vertaling, maar julle is welkom om te volg uit enige vertaling wat julle by julle het. So Lukas 24, die heel laaste hoofstuk van Lukas. Terwyl ons Bybel so oop is voor ons, kom ons raak net rustig en word net weer bewus van die een wat ons hier saamroep, die een wat ons genooi het, en die een wat reg deur hierdie diens op verskeie maniere met ons elkeen praat. Here, ons dank u vir die voorreg om vanoggend so allemaal by mekaar te kan wees. Here, om net te kan aanvoel dat ons naby aan 'n gelowiges is. Naby ander mense, naby ander kinders van U, Here. Here, ons sê vir U dankie vir die voorreg wat ons het om hierdie Bybels te kan hê, om te kan lees, om te kan luister na dinge en woorde wat ons nooit andersins sou gehoor het as in hierdie vorm nie. Woorde wat al duisende jare oud is, maar steeds vandag van 'n belangrike en kragtige waarheid getuig, Here, van U opstanding en U lewe. Here, ons bid dat ons vandag ontvanklik sal wees vir dit wat U vir ons wil sê of hoe U ons wil aanraak. En Here, hoe U ons lewe wil verander. Here, en ons sê vir U dankie dat U ons elkeen individueel wat hier sit ken. En dat U vir ons elkeen 'n unieke manier het om met ons te praat. Here, maak ons nou oop om te hoor wat U vir ons sê vandag. Amen. Goed, ons gaan lees Lukas 24 van vers 36 af. Terwyl hulle nog besig was om oor hierdie dinge te praat, staan hy self tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. Verskrik en beangs het hulle gedink dat hulle in gees sien, maar hy sê vir hulle, waarom is julle ontsteld en waarom kom daar twyfel in julle harte op? Kyk na my hande en my voete. Dit is ek self. Vat aan my en kyk. In gees het nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie. Nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en voete. Omdat hulle dit van vreugde steeds nie kon glo nie en verbaas was, sê hy vir hulle, het julle iets te ete hier? En hulle het vir hom een geroosterde stuk vis gegee. Hy het dit geneem en dit voor hulle geëet. Daarna het hy vir hulle gesê, dit was my woorde wat ek tot julle gerig het, toe ek nog saam met julle was, dat alles wat in die wet van Moses en die profete en die psalms oor my geskryf is, vervul moet word. Daarop het hy hulle verstand daarvoor geopen, om die skrifte te verstaan en vir hulle gesê, so staan daar geskryf dat die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan, en dat in sy naam bekering tot die vergewing van sondes aan alle nasies verkondig moet word. Julle moet by Jerusalem begin en getuies van hierdie dinge wees. En kyk, ek sal die belofte van my Vader na julle toe stuur, maar
bly julle in die stad, totdat julle met krag uit die hoogte toegerus word. Ons gaan net tot daar lees vanoggend. Wanneer Lukas hierdie deel van sy evangelie skryf, die deel nadat Jesus uit die dood opgestaan het, besef hy dat dit wat gebeur het, net so onwaarskynlik klink vir ons mense, dat hy regtig mooi gaan moet wys en bewys dat Jesus regtig in lewende lywe opgestaan het uit die dood uit. Die tekst wat ons nou saam gelees het, is al die derde story wat Lukas vertel na Jesus' opstanding. Die eerste story is waar die engele met die vrouwe by die graf praat, en die tweede verhaal is natuurlijk die Emmausgangers, wat gebeur net voor hierdie tekst. En hierdie dinge waarna verwys word in die eerste vers wat ons gelees het, vers 36, is dan nou die Emmausgangers wat teruggegaan het na Jerusalem toe, want hulle het saam met Jesus mos gestap na hulle tuisdorp Emmaus, en toe besef, hy lewe. En toe het hulle teruggegaan Jerusalem toe en vir die ander volgelinge vertel, Jesus lewe, hy is nie dood nie. En dis waar ons dan nou vir hulle kry. En dan is daar weer 'n nuwe groep mense wat in angs kyk na hierdie gees soos hulle dink. En dan besef hulle, dit is nie 'n gees nie. Want ons kan nie vat aan 'n gees nie. 'N gees kan nie eet nie. So Jesus wys vir hulle en Lukas besluit om dit neer te skryf, want hy weet, ons gaan dit nie andersins kan glo nie. Eers is almal verskriklik bang, toe hulle vir Jesus sien. Dit maak sin, hulle het gedink hy is dood. Hulle het regtig so gedink. Dis hoekom die Emmausgangers teruggegaan het, na Emmaus toe. Want hulle het gedink, hoe gaan ons nou aangaan? Hoe gaan ons nou leef? Ons het nou vir Jesus gevolg. Nou wat nou? Maar die feit dat Jesus lewe, verander alles vir hulle. Dit is belangrik dat ons dit hoor. Hulle lewe het heeltemal verander toe Jesus doodgaan, maar hulle lewe het ook heeltemal verander weer toe hulle besef hy lewe. Jesus wys vir hulle dat hy nie net op een of ander metaforiese manier die dood oorwin het nie. Hy wys vir hulle dat hy regtig in alle opsigte die dood oorwin het. Die finale vyand. En dan kan ons nog steeds verstaan dat hulle nie lekker verstaan wat aangaan nie. En dan nooi hy hulle. Hy hou vir hulle sy hande met die wonde wat Goeie Vrydag in het ingekap is. Hy sê vir hulle, kom kyk hier, kom voel hier, dis ek, dis regtig ek, dis dieselfde Jesus wat doodgemaak is aan die kruis, wat nou hier voor julle staan, wat nou lewe. En dan vra hy nog, net om seker te maak dat hulle verstaan vir 'n stukkie vis om te eet. En dan begin Jesus hulle reg maak, wanneer hy besef, hulle weet nou, okay, hy is regtig terug. Dan begin hy hulle reg maak vir sy hemelvaart. Wat gebeur in die paar verse wat ons nie gelees het, die laaste 4 verse van Lukas, dis al wat nog oorbly, is hierdie verse wat sê dat hy opgevaar het hemel toe. En dan begin Jesus vir hulle hulle opdracht te gee. Hy begin verduidelik wat gebeur het met Paasnaweek. Want dit is wat hy wil hê hulle moet gaan vertel. Dit is die story, dit is die waarheid waarvan hy wil hê hulle getuies moet raak, soos hy sê in die teks. Nou kan ons terugdink en ons kan onthou dat Jesus eintlik al hierdie goed wat hy nou hier vir die disippels sê, het hy eintlik al vir hulle gesê, nog voordat hy dood gegaan het. In meeste van die evangelies lees ons waar Jesus sy eie dood voorspel, waar hy sê hy gaan doodgaan. Somtijds doen hy dit met beelde, en somtijds praat hy reguit met die disippels. Maar duidelik
het hulle nie lekker verstaan wat hy vir hulle gesê het nie. Of, dalk wou hulle net nie hoor wat hy vir hulle sê nie. Wie van ons sal toch wil hoor, as 'n geliefde vir jou sê, ek moet doodgaan? En dalk het hulle toe nie eers verder geluister en besef, hy gaan weer lewe nie. Maar hy sê dit weer vir hulle. Hy verduidelik weer vir hulle, dat wat hy gedoen het, was die vervulling van die wet, die vervulling van die beloftes, wat God al in die Ou Testament gemaak het. Hy is besig om 'n story voor te sit, wat groter is as hulle. En dis wat hulle moet gaan vertel. Want hy weet dat hierdie story verander mense, verander lewens. Net soos wat die Emmausgangers se lewe heeltyd verander is, deur hoe hulle gedink het die toestand van Jesus is. So die opdrag wat Jesus dan vir sy volgelinge gee, net voor sy hemelvaart, voordat hy weer liggaamlik hulle verlaat, is om hulle te sê dat hulle die getuies is van wat die opstanding beteken. Want Jesus is nie hier besig om te praat oor iets wat eendag gaan gebeur wanneer hulle doodgaan nie. Jesus is nie hier besig om met hulle te praat oor 'n eendag hemel nie. Hy is besig om met hulle te praat oor 'n evangelie, 'n waarheid, 'n lewe, 'n opstanding, 'n hoop, 'n krag wat nou al van toepassing is. Nie eers eendag nie. En dan sê hy vir hulle, dis wat julle moet gaan getuig. Julle moet getuies wees. Dis nog steeds vandag ons opdrag om getuies te wees van hierdie opstanding. Getuies te wees van wat Paasnaweek gebeur het. Getuies te wees van hoe dit ons lewens verander. Maar ek wonder soms hoe gereeld ons het reg kry om daai getuienis te leef. Hoe gereeld ek in my lewe die getuienis leef van 'n opgestane, lewende Here. Het Jesus se dood en opstanding daarna al my lewe verander, my getuienis verander? Dit is vir my altyd opvallend met hierdie teks en soortgelyk is in die evangelie waar Jesus die laaste opdrag gee om te gaan verkondig, dat hy nie net sê, gaan die wye wêreld in en gaan doen sendingwerk nie. Hy sê dit ook, maar hy begin altyd op 'n ander plek. Hy begin net hier. En tog is dit baie dikwels hoe ons dit uitleef. Ons dink, ons getuienis is net iets wat ons kan bring wanneer ons op 'n uitreik gaan of wanneer ons by die kerk kom of by 'n kerkgeleentheid is of waar ons die verteenwoordiger vir die kerk of die gemeente is op 'n plek. Maar eintlik sê Jesus, julle moet by Jerusalem begin. Dis net daar waar hulle is. Hy sê nie net vir hulle gaan nie, hy sê vir hulle begin hier. Begin waar julle nou is en gaan dan uit. Dis altyd vir my so interessant, want ek wonder soms of ons nie 'n skeiding maak tussen ons lewe as getuienisse van die opgestane Here en ons alledaagse lewe. Ons lewe by die huis, by die werk, by die skool. Maak ons nie dalk 'n skeiding daar nie. Want eintlik sê Jesus, begin by die huis. Begin daar waar jy nou is. Wees 'n getuie van die begin af, van tree 1 af. Is jy al 'n getuie? Om 'n getuie te wees van die opgestane lewende Here, dit moet wees hoe ons elke dag die lewe aanpak. Nie net 'n per geleentheid ding wanneer ons onthou daarvan nie. Dit is soms moeilik en ander kere is dit makliker. Maar dit is ons opdrag van Jesus af. En dit is ook ons voorreg om dit te kan doen vir Jesus.
Dit beteken dat ons met 'n ander bril na die wêreld kyk. En ek weet, julle sou dieselfde koerante as ek gelees het die afgelope tyd. En die stories maak 'n mens hartseer, mismoedig, moedeloos. Want wanneer gaan dinge beter raak? Wanneer gaan die geweld stop? Die korrupsie, wanneer? Wanneer gaan ons mekaar begin sien? Na mekaar se stories begin luister? Maar dis wat die opstanding doen. Die opstanding sit vir ons 'n bril aan. Dat wanneer ons so na moedverloor vlakte rondom ons kyk, dat ons vir Jesus daar by ons sien. Nie enige Jesus nie. Die Jesus wat opgestaan het uit die dood uit. Die Jesus wat nou vir ons die krag van die Heilige Gees gee. Die Jesus wat ons help getuig van die evangelie. Die Jesus wat lewe. Een van my gunsteling stories oor die feit dat ons altyd besig is om te getuig met ons lewens is hierdie ene en ek hou baie van hom en ek dink ek het hom daarom lanklaas vertel, maar vergewe my asseblief as julle dit nou al reeds gehoor het. Dis 'n storie van 'n klein seentjie wie se ma hom altyd vertel dat daar 'n God is wat in die hemel bly en baie lief is vir al die mense. Hierdie klein seentjie wou baie graag weet, hoe lyk hierdie God? Wie is hierdie God? En hy het die indruk gekry van wat hy by sy ma nou gehoor het en kon aflei, dat hierdie God baie ver bly. So hy besluit toe nou, hy gaan hom soek, so maar hy sal 'n tassie moet pak. En hy vat toe nou sy rugsak, hy sit vir hom 'n tandeborsel in, sy nagklere, 'n pak sjokolade en so 3 blikkies coke. En daar vat hy die rugsak en hy vat die pad. So omtrent 3 blokke van die huis af toe sy nou 'n bietjie moeg, sy tyd om te rus. En hy sien daar's 'n parkie met bankies. En hy gaan sit toe daar op 'n bankie in die parkie om te rus. Op die ander punt van die bankie waarop hy gaan sit, sit daar 'n ouer tannie, rustig besig om die duiwe te voer. Die seentjie maak sy rugsak oop en hy wou die eerste coke oopmaak want hy's nou 'n bietjie dors ook, jy weet 3 blokke is baie ver. En so sien hy dat die tannie so verlangend kyk na die sjokolade in sy sak. Hy besluit toe om 2 blokkies af te breek en vir haar te gee. Sy het baie breed vir hom geglimlag en hy kon sien sy is bly daaroor. Hy besluit toe dat dit baie lekker is om te sien hoe hierdie tannie gelukkig raak as hy vir haar goed gee. So hy besluit toe, hy gaan al sy kos met haar deel en hy gaan vir haar 'n blikkie coke ook aanbied. En hy doen dit toe. Sy glimlag weer net so breed vir hom. Die hele middag het hulle net so saam gesit en geëet en gedrink op die bankie, in die parkie. En toe dit skemer raak, toe besluit die seentjie, hy gaan maar weer huis toe gaan. Hy was al 'n entjie op pad huis toe, toe besluit hy om te draai en vir die tannie 'n drukkie te gaan gee. Sy het toe vir hom haar mooiste glimlag gegee van die dag. So gaan die seentjie weer huis toe en toe hy uiteindelik by die huis kom, toe vra sy ma vir hom, "Hoekom lyk jy so gelukkig?" Die seentjie sê toe vir sy ma, "Ek en God het saam sjokolade geëet en coke gedrink. Sy bly eintlik sommer net hier naby ons en weet mamma wat? Sy het die mooiste glimlag wat ek nog ooit gesien het." Intussen het die tannie ook huis toe gegaan. Die vrou wat in die kamer langs haar gebly het, was ook verstom oor hoe gelukkig sy lyk. En sy vra toe ook vir haar, "Wat het vandag met jou gebeur dat jy so gelukkig lyk?" Die tannie glimlag toe en sy antwoord vir haar, "Ek het saam met God in die parkie koeldrank gedrink. En weet jy wat? Hy is baie jonger as wat ek gedink het." Mag ons God se opstanding, Jesus se opstanding uit die dood, regtig as 'n werklikheid
in ons leven ervaar. En mag die Gees wat in ons woon, Jesus se eie Gees, ons help om getuies te wees van hierdie levensveranderende werkelijkheid. En mag ons besef dat ons getuienis, hoe ons leef, raak gesien word deur ander mense. Amen. Ons gaan nou een lied saam sing, maar voordat ons dit doen, wil ek net vra, Josie, gaan jy die kinders gaan haal vir ons asseblief in die saal? Dankie. Ek sien my ander boodskappers het verdwyn. So, ons gaan nou die kinders terugroep, want ons wil graag hê die families moet saam die nagmaal ook kan gebruik, en ons wil ook baie graag hê dat die kinders ook kan sien hoe die jong mense ook hulle geloof bely en sê dat hulle die opstanding glo en graag dit wil uitleef. So terwyl ons sing, wag ons vir die kinders, ons kan net so bly sit en kom ons sing en bely dat Jesus is die Here. Te gee dalk vir julle kinders te wys waar julle is. So, hulle kan rustig inkom. Dis baie lekker om vir julle ook hier by ons te hê. Hallo. Hulle het boeie gemaak. Want hulle het gepraat oor hoe God se opstanding ons vry maak. So, dit is wat julle dalk sien aan van hulle se arms. Ons gaan nou vir 23 jong mense die geleentheid gee om hulle geloof te bely. Nou die belydenisaflegging is nie 'n sakrament soos die doop of die nagmaal nie, want ons glo die sakramente is iets wat God vir ons doen. Die belydenisaflegging is meer soos 'n mylpaal op ons pad, soos ons loop saam met God. En wat dit ook is, is dis 'n reaksie op die doop, waar God vir ons gekies het, waar God gesê het, jy is my kind en ek sal jou God wees. En daarom het ek vir elk een van die 23 gevra om vir my 'n foto te stuur van hulle doop of 'n baba foto. Ek het om een of ander rede gedink, na hierdie hoeveelheid jare wat ek nou al vir foto's vra vir belydenisaflegging, dat ons al by digitale foto's is, maar toe nou nie. Ek het so bietjie nie besef hoe vinnig tegnologie in 'n kort tydjie actually al ontwikkel het nie. So hulle is nog op fisiese foto's, so hulle moes 'n bietjie gaan soek het. Maar ons het 'n fotootjie, ons het darm 'n baba gesiggie van elkeen. En dit is vir my belangrik dat ons daai baba gesiggie sien, saam met hulle gesig soos hulle nou lyk, om te besef dat God by die doopvond al besluit het om hulle God te wees, om hulle vader te wees, om hulle ouer te wees, om hulle te versorg en saam met hulle die pad van die lewe te stap.
tot waar hulle nou is. So die fotokies van waar hulle lyk soos wat hulle nou lyk, is maar ter wille van allemaal wat ver sit, dat julle mooi kan sien hoe hulle lyk, en julle sal sien, ons moes redelijk die spasiering reg kry hierso, om allemaal net een veilige afstand van mekaar af te kry, so ons het tafels ooral hiervoor, maar het is vir ons belangrijk dat ons ook saam met hulle nagmaal vier, so soos hulle voor en toe kom, gaan hulle by die tafel kom aansit, en daarna sal ons saam nagmaal vier, so ons gaan eers vir hulle een geleentheid gee, om hulle geloof te bely. Maar ek gaan hulle name sê en opsit, en dan gaan julle sien hoe hulle lyk, soos hulle vorentoe toe kom, en wat ek gaan doen, ek gaan by die doopvont staan, en dan gaan ek net 'n kruisie in hulle hand maak met die water, net om hulle te herinner, jy is gedoop, jy is Godse kind. Ok, so ek sê dit nou vir julle, ek gaan dit nie daar weer kan sê nie, want ek gaan nou masker moet opsit, so ja, dus hoekom ek so snaaks met my masker hier rondloop. Ja, so ek wil regtig vra, julle 23, haal diep asem en neem bietjie hierdie oomblik in. Dit is 'n groot oomblik vir julle, 'n spesiale oomblik. En as die ouers ook nodig het om asem te haal, dan kan julle dit ook doen. Goed, so ek gaan nou vra dat julle een kom en sommer net, Kobus, jy gaan eerste wees. Julle begin die tafel van hier af vol, maak julle name, dan gaan julle so om. Goed. Oké, okay, ek sal vir julle weer sê as ons daar kom. Right, Kobus Pason. Ja, Brouwer. Laura Cowley. Johan de Jong. Russell de Klerk. Gasta Derksen. Daniel Durant. Audi Eberson. Janke Engelbrecht.
Marius Hatten. Johan Joubert. Manet Lambrechts. Cindy Long. Susan Maria. Johan Mathieu. Linda Mentz. Christian Otto. Sybrand Pretorius. Lenka Steenkamp. Tian Stein. Anel van der Merwe. Gustav van der Walt.
Reghard van Wyk. Ons as gemeente wil nou graag vir julle elkeen die geleentheid gee om julle geloof te bely in die Here. So ek gaan die vier vrae gaan ek lees waarop ek wil hê julle moet antwoord en dan gaan ek elkeen se naam sê en dan as jy antwoord gaan ek vra dat jy opstaan en lekker hard sê ja want ons moet nou deur 'n masker hoor en dan gaan ek ook vra dat jy jou kers wat voor jou staan met jou naam op net aansteek by een van die klein kersies wat voor julle is. So, ek gaan die vraag lees, gaan jou naam sê, jy sê ja, staan op en sê ja, en dan steek jy jou kersie aan by een van die kersies voor julle. Goed. Die vraag waarop ek wil hê julle moet antwoord is die volgende. Glo jy dat die Here Jesus Christus jou persoonlike verlosser is, en het jy hom lief? Glo jy dat die Bybel die bron van die waarheid oor God is en ons ook help om as Godse kinders te lewe? Beloof jy om God te aanbid met jou hele lewe, medeverantwoordelikheid vir die versorging en opbou van mekaar in die gemeente te neem en God te ontmoet en te dien in die nood van ons wêreld? En laastens, beloof jy dat jy jou medegelowiges sal toelaat om jou te help om getrou te bly aan die Here en om jou terug te help op die pad as jy sou afdwaal en dat jy ook dieselfde vir hulle sal doen. Kobus, wat is jou antwoord? Tia. Lara. Johan. Russell. Augusta. Daniel. Ek wil net sien wie voor my sit. Audi. Janke. Marius. Johan. Manette. Cindy. Susan, ja. Johan, Linda, ja. Christian, Sybrand, ja. Lenka, ja. Tian, ja. Anel, Gustav, Reghard, met allemaal sy kersies aankry. Ons gaan nou van hierdie geleentheid gebruik maak om saam met ons nietste belydende lidmate die nagmaal te gebruik as 'n teken daarvan dat ons allemaal deel is van dieselfde liggaam van Christus se liggaam. Die Here self het die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag voordat hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my nagedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink,
verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die nagmaal is in sy wese 'n verbondsmaaltyd, 'n belofte maaltyd, waar die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens nuut gemaak word. Ek gaan eers die brood instel en dan gaan ek dit uitdeel, die brood as teken vir elkeen wat hier voor sit, sodat hulle dit ook kan gebruik. As jy jou stukkie brood gekry het by my, dan kan jy dit dadelik gebruik. En dan gaan ek dieselfde met die wyn doen. Dit instel, julle is welkom te gebruik en dan gaan ek vir julle ook elkeen 'n glasie gee. Goed. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat Christus se liggaam gebreek is tot in volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van die Here Jesus Christus. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat Jesus se kosbare bloed vergiet is tot volkome versoening van al jou sondes. Die sing van ons slotlied gaan dan ook ons gebed wees na ons gebruik van die nagmaal.
Dit is 'n lied wat 'n gebed is om ons hegtersaam aan mekaar te bind as Christus se liggaam, as mense wat getuies is van die opgestane Christus en die hoop wat dit vir die wêreld bring. So ek gaan vra dat ons saam met hulle opstaan en kom ons sing goddelike liefdesbande saam. Wat hulle gekry het, gaan hulle nou dink is dalk 'n bietjie vreemd, want as jy dit oopmaak, gaan jy sien dis 'n onpaar sokkies. Hulle pas nie by mekaar nie. So die gedagte daar agter is maar net dat ons as getuies van Christus dikwels bietjie anders lyk en bietjie anders dink as die wêreld, maar dat dit 'n goeie ding is. So raam jou sokkies, gebruik dit as 'n boekmerk, dra dit by die huis, maar wanneer jy dit sien, wanneer jy dit aantrek, onthou jy's 'n getuie en soms beteken dit uit, maar dis 'n goeie ding. Right. Gemeente, ek seën julle graag nou in die naam van die Here, ook die gemeente hiervoor. As hy genade en vrede vir julle elkeen en mag julle ook nou as getuies gaan leef, getuies van die opgestane Christus. Die Christus wat die dood oorwin het en die Christus wie se gees in elkeen van ons en elkeen van julle ook leef. Amen.
Thank you.